Goed, ek gaan vanmôre begin met 'n praktiese pad waar ek vir julle al die tools gaan wys en hoe ons deur die stappe gaan gaan hoe om alles wat ons tot dusver geleer het fisies toe te pas in ons lewe. Ons gaan kyk hoe kan ons feite en realiteite, daai goed wat ons voel is onmoontlik, hoe ons deurbrake kan kry. Hulle praat van hoe ons die bonatuurlike kan ervaar. Nou onthou weer, die bonatuurlike is daai wat ons dink wat onmoontlik is, daai goddelike deurbraak, maar wat eintlik normaal behoort te wees vir my en vir jou. Dit wat in ons is, gaan ons nou net begin toepas. Ek is saam met julle op daai journey en die eerste wat ek jou wil vra is, gaan sit en dink aan iets. Iets wat jy wil verander in jou lewe. Het sy 'n siekte, 'n werk of enigiets anders of iets wat jy graag wil bereik, 'n droom wat jy wil ervaar. Kry vandag iets spesifiek waarmee ons gaan werk.